Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Les 8, 15 tot 21 November. Die groot geloofshelde, Joshua en Caleb. Sabbatmiddag. Kom ons sluit die oë. Liewe Heer, ons sê vir U baie dankie vir hierdie nuwe week se studies waarna ons so kan uitsien. Ons vra dat U ons asseblief vandag en elke dag mag seën daarin. Ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Skrifverwysings vir hierdie week se studie. Numeri 13, vers 6 en vers 30 tot 32. Josua 14, vers 6 tot 14. Lukas 18, vers 1 tot 5. Josua 19, vers 49 tot 51. 2 Korintiërs 3, vers 18, as ook Romeine 12, vers 1 en 2. Geheuteks. Hebreërs 13 vers 7, Ou Afrikaanse Bybel. Gedenk julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het. Aanskou die uiteinde van hulle lewenswandel en volg hulle geloof na. Hebreërs 13 vers 7. Dit is dikwels so dat kinders uit hul ouers se voorbeeld leer, nie waar nie? 'n Benoudheid oorval menige ouers wanneer die kind ma of pa se swak karaktereienskappe in plaas van hul goeies begin naboots. Dit maak nie saak hoe oud mens is nie, dit is makliker om verkeerd eerder as reg te doen. Ongelukkig is dit maar hoe ons as gevalle wesens is. Ons lees Romeine 7 vers 15, Nuwe Lewende Vertaling. Wat ek graag wil doen, laat ek na, maar wat ek verafskuw, juist dit doen ek. Romeine 7 vers 15. Almal weet tog waarvan ek praat. Dit is deur die mag van die voorbeeld dat ons lewens van geboorte af gevorm word. Die mees basiese lewensvaardighede, soos om te loop en te praat en hoe om uiting aan ons emosies te gee, leer ons by geliefdes. As volwassenes het ons steeds behoefte aan rolmodelle. Selfs al is hulle nie volmaak nie, kan ons die geestelike eienskappe wat geloofshelde daardie persone maak, bewonder en probeer naboots. Hierdie week bekyk ons die voorbeelde van twee groot geloofshelde in die boek Josua, Caleb en Joshua. In die mees deurslaggewende tydvak van Israel se geskiedenis steek die twee kop en skouers bo hulle generasiegenote uit en speel 'n sleutelrol in die volk se lewe. Hoe so? Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 22 November.